En goeiemôre al my viewers op TikTok en Facebook, waar julle ook al is. Goeiemôre julle, dis maandagoggend. En eerste ding wat ons moet begin, ons moet vir Here dankie sê vir nog 'n wonderlike dag wat hy vir ons gegee het. En ons kan streef om vandag 'n fantastiese dag te hê en positief te bly en spreek net die positiewe uit oor jou lewe. Moenie worry oor geld en sulke goed nie. Moenie dit sê nie. Sê reeds, jy maak geld aan die einde van die dag. Dit is waaroor dit gaan. Kom ons begin gou-gou vanmôre. Ek het 'n paar goed wat ons weer moet gesels oor. Die eerste ding wat ek na wil kyk is die spotters gedeelte. Nou die Spotter King is die platform wat ek begin het. As jy spotter wil wees, klim in op dit, jy maak geld. Jy weet, daar is nog 'n week en 'n bietjie oor voor einde van die maand. So, klim in. Jy weet, dit is maklik. Jy gaan op my platform in en my links is daar en of jy kommunikeer met my. Verstaan, maar ons gaan nou weer by my telefoonnommer kom. Die spotter gedeelte is belangrik want dis waar jy geld maak. Die tweede gedeelte is, ek het 'n nuwe platform wat ek wil begin en ek is besig met hom en ek noem dit Flex Loans. Nou met ander woorde, as jy in die motorbedryf is en jy het 'n kliënt wat 'n kar wil koop en die kliënt ry nie baie nie of wat ook al die geval moet wees, hy wil bietjie minder betaal op 'n kar. Nou hier is 'n baie tricky besigheid dat ek dit so stel, maar dit gaan aan die einde van die dag oor, die kliënt moet eintlik net betaal wat hy ry. So ek is besig met die projek, maar ek wil eers weet, is daar 'n mark vir dit? Want ek wil nie te veel tyd insit en daar is nie 'n mark vir dit nie. Met ander woorde, vind vir my of daar mense is wat 'n kar wil koop en hulle ry nie baie elke dag nie of elke week of elke maand nie en hulle wil bietjie minder betaal. Ek wil kyk om my ding op te stel dat die kliënt betaal vir wat hy ry op die voertuig. Verstaan jy? Per kilometer, as ons dit so stel. Dat ek dit seker term, in seker eenvoudige term plaas op hierdie stadium. Dis 'n ding wat ek besig om te navors. Die volgende ding wat ek op het is die karkondisie. Nou as jy gaan kyk op hierdie fotootjies wat ek hier op die platform het, of op die link het, jy sal sien as jy 'n kar koop, die kondisie van die kar is nogal belangrik, is dit nie? So waar jy ook al 'n voertuig koop, daar sekere kriteria wat 'n handelaar moet aan voldoen. Die voertuig moet in 'n goeie kondisie wees, die voertuig moet deur die toets gaan, en sy padwaardigheid moet legit wees, want daar is baie crooks daar buite, regtig. Daar is ouens wat ek al ervaar het, hulle koop die padwaardigheidssertifikaat, hulle koop die mense om. So jy moet seker maak, as jy 'n voertuig wil koop, of jy weet van iemand wat 'n voertuig wil koop, verwys daai kliënt na my toe en ek sal seker maak hy kan hom by 'n handelaar koop wat ek weet is geakkrediteer. Nou ek het handelaars van in Bloemfontein en ek het handelaars in die Gauteng en natuurlik ook in Mpumalanga. Jy noem net enige brand wat jy soek, ek sal vir jou die voertuig waarna jou kliënt soek kry en jy kry spotterskommissie net terugkom soontoe. Die prospecting gedeelte is die volgende ding. As jy vandag nou by jou lesenaar gaan sit, of wat jy ook al doen, weet jy waar om te begin prospekteer. En dit is 'n ding wat baie belangrik is, want jy moet weet wie is jou teikenmark, op watter produk gaan jy fokus, of jy nou fietsse verkoop, of karre, of huise, het maak nie saak nie. Dit is baie belangrik. Nou vir die ouens, ek het 'n prospecting stelsel wat ek op 'n 2 weke free trial hardloop. Vandag betaal jy as jy die besigheidseienaar is en jy by jou verkoopsmense erop sit, dan betaal jy per verkoopspersoon. Maar kom ons begin by die prospecting stelsel. Verstaan julle dit? Daar is opleiding wat ek ook gaan aanbied. Nou ek wil graag weet by julle, wie van julle soek opleiding in prospecting? Wie wil weet hoe werk dit en waar begin jy? Dit is belangrik, verstaan? Jy weet, ek kan 'n training aanbied, maar jy weet, daar moet mense wees wat die training wil volg. So, terugkom na besigheidseienaars toe. Kyk, wat doen julle mense elke dag? Help hulle om dit te kan doen en dan kan opleiding gee vir dit. So, in 'n neutedop, ek sê vir julle dankie, julle het 'n wonderlike geseënde dag. Ek het alles genoem wat ek kan noem op hierdie stadium, dis my eerste tyd vir die dag. Die volgende ene gaan ook kom bietjie later, maar julle moet almal 'n wonderlike geseënde dag hê en bly glo en vertrou, ons God is groot en jy sal 'n sukses maak en jy moet dit uitspreek oor jou lewe. Hou op om die negativiteit na te kyk. Okay, so julle moet 'n wonderlike dag hê. En ek praat nou Afrikaans, ek sal die volgende ene bietjie in Engels doen. Cheers.